Die laaste kans, uit die pen van Robert Fincham. Jy weet, sê ek terwyl ek my glas stadig draai, ek het nie vanaand gekom om iets te vind nie. Dis altyd wanneer jy dit sê dat jy dit iets ontdek, antwoord Johan en leun nader. Dis hoe dit werk. Ons sit in die laaste kans. 'n Ou kroeg aan die rand van die dorp, 'n plek wat voel soos 'n geheim wat almal ken, maar niemand hardop noem nie. Die houttoonbank is glad geskuur deur jare se elmboë en verhale. Die lug ruik na gemorste bier, rook wat lankal verbode is en herinneringe wat nie wil verdwyn nie. 'n Enkel gloeilamp hang skeef bo ons. Sy lig vaal en warm, amper soos 'n hartseer glimlag wat probeer troos. Die mure is vol vergeelde foto's van mense wat seker geglo het hulle sou altyd hier wees. Die stilte tussen geluide is 'n bittersoet stilte, swaar, maar vreemd vertroostend. Jy kyk rond asof jy jouself soek, sê Johan. Miskien doen ek, antwoord ek. Of miskien soek ek iets wat ek nie geweet het ek verloor het nie. Hy lag sag. Dis diep vir 'n Woensdag aand. Dis eerlik, sê ek. En eerlikheid het my al voorheen hier laat skrik. Die kroegman, oom Ben, skuif nader. Nog 'n ronde? Vra hy. Ja, sê Johan. Hy het duidelik nog nie ontdekking gemaak nie. Of dalk het ek, sê ek vinnig. Dalk besef ek nou dat ek moeg is vir wegkruip. Johan kyk my lank aan. Dis 'n groot ontdekking, sê hy. Nie almal kry dit reg nie. Ek het altyd gedink ontdekking is iets groots, sê ek. Soos 'n nuwe plek of 'n groot waarheid. En nou? Vra hy. Nou weet ek dis klein, sê ek. Dis daardie oomblik wanneer jy ophou voorgee. Oom Ben sit die glase neer. Mense ontdek gewoonlik hulself hier, sê hy droog. Of hulle hardloop daarvan weg. Ek glimlag. Vanaand hardloop ek nie. Ek sien dit, sê Johan. Dis jou stil geraas, jy verander. Ek lig my glas. Op ontdekking, sê ek. Op die moed om dit te erken, antwoord hy. En vir die eerste keer voel ek tuis in my eie gedagtes. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.